In Afrikaans is motilla 'n gehuggie. Althans, dit is wat die Spaanse woord in Afrikaans beteken, maar 'n motilla was baie meer as net 'n klein dorpie waarin mense deur mekaar met hulle vee geboer het. Vir baie eeue het die mense geglo dat die klein bultjies in die Mancha-streek in Spanje, Mancha is waar die ongeveer vandaan gekom het, dat dit dalk antieke grafheuwels was. Maar dis hier in die 1970s het hulle met opgrawings begin by die Mottilla del Azuer en toe gevind dat dit nie 'n plek was waar hulle die dooies begrawe het nie, maar dat dit eerder opgerig is om die lewendes van 'n voortbestaan te verseker. Die motillas is tussen 4200 en 3700 jaar gelede opgerig. En dit was in 'n tydperk toe daar groot droogtes in daardie deel van Spanje geheers het. En kundiges glo dat die doel van die motillas was om hulle waterbronne te organiseer en te beskerm. Mottilla del Azuer is vandag die enigste motilla wat vir die publiek oopgestel is. En op die foto's kan jy duidelik sien dat daar die mure is en daar is 'n hoë toring en dan 'n diep put. Hy is meer as 16 meter diep. Dit is 5 verdiepings, 6 verdiepings dalk. En daar is stoorplekke vir graan, klein bietjie spasie om dalk vee ook in te berre. Die mure het holtes in sodat in noodgeval dat die mense daar kon invlug, hulle self verskuil en hulle verdedig. Die woonbuurt is egter buite die mure rondom die motilla opgerig. En daar is ook 'n baie groot begrafplaas, want dit was die gebruik daai tyd om blykbaar sommer die mense by jou huis of in jou tuin of waar ook al te begrawe, of teen die muur, die buitemuur van die motilla te begrawe. Die mense is gewoonlik in 'n gehurkende posisie begrawe, terwyl van die kinders in kleipotte of keramiekpotte begrawe is. Hierdie put is ook die oudste bekende put in die Iberiese Skeireiland. Die Mottilla del Azuer is so ongeveer 40 meter in deursnee en die mure is so ongeveer 10 meter hoog. Redelik formidabele fort, sou ek dink. Daar vind nog steeds opgrawings by die Mottilla del Azuer plaas en dit sal waarskynlik nog vir baie jare duur. Ek is nie seker of daar by die ander motillas ook opgrawings plaasvind nie. Ek weet dat daar 30 plus ander motillas ook is en die ligging van die motillas kan mens blykbaar baie duidelik op aflei dat dit 'n struktuur gevorm het altesaam in 'n poging om hulle waterbronne te beskerm. Dit is vir my ironies en tragies dat die antieke Spanjaard 4000 jaar gelede besef het dat water vir hulle belangrik is en dat hulle dit moet beskerm en dat hulle met hulle karige kennis en gebrek aan toerusting dit reg gekry het. Terwyl ons moderne mens met al ons kennis, geweldig baie toerusting, feitlik niks daaraan doen nie. Ons verkeer eintlik half in 'n oorlog met ons owerhede om te sorg dat ons skoon water het en dat dit nie besoedel word nie.